Hierdie episode van Storietyd saam met Juffrou Blanche word geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park. Hallo my liefste luisteraars, groot ore, klein ore en sommer almal wat wil saam luister. Daai dingetjie beteken net een ding en dit beteken dit is storietyd saam met Juffrou Blanche. Vandag se storie se naam is Maar hy dan meer as ek en dis geskryf deur Stefanie Roux. Hy dan meer as ek, gil Via en trek Fabie se stert. Dis nie waar nie. Fabie spring uit haar pad. Nou ruil dan met my. Maar Fabie wil glad nie met haar ruil nie. Mamma, sien jy? Skree Via. Hy het meer as ek. Hou nou dadelik op met stry, sê mamma jakkals woedend. Anders eet ek al die koekies op. Via dink dis vreeslik naar van mamma. Fabie lag. Sy skop haar boetie teen sy been. Maar mamma het alles gesien. Sy het nou net mooi genoeg gehad van die stryery. Dis nou genoeg. En met twee groot happe verdwyn die twee koekies in mamma jakkals se mond. Dis julle eie skuld, sê mamma jakkals. Julle kan maar ophou huil. Hoekom beklei julle dan altyd oor eetgoed? Dis tog normaal. Alle kinders doen dit, sê Via en Fabie. Mamma jakkals skud haar kop. Sy glo dit nie. Kom saam, ons sal vir mamma bewys en as ons reg is, kry ons weer twee koekies, nê? Nee. Goed, ek beloof, sê mamma jakkals. Via Fabie, mamma jakkals en Florina stap na die beergesin se huis. Hulle stop eers by die klein speelparkie in die woud. Plink plonk val iets op mamma jakkals se kop. Dis 'n neut. Ellie en Ollie eekhoring se pudding het op mamma se kop geval. Die eekhoringkies het dit laat val toe hulle mamma met hulle geraas het. Het mamma gehoor, ons is reg. Almal beklei oor eetgoed, sê Via en Fabie. Een is nog lank nie almal nie, sê mamma jakkals. Kom ons loop eerder verder. Mamma jakkals sien vir mevrou Beer al van ver af. Dit lyk of sy bietjie kwaad is. En dan hoor mamma jakkals hoe Bonnie Beer vreeslik skree. Haar boetie Benny het haar roomys gegaps. En voordat mamma jakkals uit die pad kon spring, het hy al twee bolletjies op haar rok gemors. Sien jy mamma, almal beklei oor eetgoed, sê Via en Fabie. Maar mamma is so kwaad en stem nog glad nie saak nie. Twee is nog lank nie almal nie, sê sy. Op pad terug huis toe loop hulle vir meneer Takbok raak. My ore, my senuwees, die kinders beklei gedurig en hulle het nou net elkeen 'n brood gekry om te eet. Het elkeen 'n hele brood gekry? Vra Via verbaas. As ek so baie het, sal ek nooit beklei nie. 'n Mens kan mos nie so baie eet nie. Mamma jakkals sug. Ha, dis blykbaar oral dieselfde. Kom drink maar 'n koppie koffie by my, meneer Takbok. Totsiens. Sien mamma nou, ons was reg. Mamma jakkals wil net protesteer en sê, maar 3 is, toe val Via haar in die rede. Alle goeie dinge kom altyd in drieë. Ons het gewen. En nou moet mamma vir ons koekies bak, roep hulle uit. Nou ja, belofte maak skuld, antwoord mamma. Kom ons gaan huis toe. Almal help om koekies te bak. Mamma stamp die neute fyn, Fabie roer die deeg en Via smeer die pannetjie met botter en Florina kyk dat niemand 'n fout maak nie. Tring! Mamma haal die warm pannetjie met neutekoekies uit die oond. Elkeen kry dadelik een en dan hardloop Via en Fabie buitentoe om in die tuin te gaan speel. Alles het goed afgeloop, sê Via. Ja, dalk vir jou. Hierdie keer het jy meer as ek, antwoord Fabie. Ag, wil jy alweer stry? Wag net dat ek jou in die hande kry. Fabie lag. Hy draai om en wil weghardloop, maar hy val oor 'n klip en val kaplaks op sy maag. Sy koekie vlieg met 'n boog oor die heining. Net toe Fabie wil opstaan, sien hy twee klein muisies op 'n klip. Twee piepklein muisies wat 'n piepklein mieliepytjie tussen hulle verdeel. Hoekom beklei julle dan nie oor die mieliepytjie nie? Dis dan so klein, vra Via verbaas. Dis omdat ons net hierdie een klein mieliepytjie het dat ons nie daaroor beklei nie, antwoord Lina muis. As een van ons alles alleen opeet, sal die ander een honger ly en dan het ons nie meer 'n maatjie om mee te speel nie," verduidelik Lenny die muis. "Om alleen te speel is niks lekker nie," stem Via saam. En toe breek sy haar koekie in vier gelyke dele en gee vir elkeen 'n stukkie. Styf teen mekaar sit die vier en knibbel aan die koekies en almal stem saam. Dit is die lekkerste koekies wat hulle nog ooit geëet het. Hulle kon Fabie se koekie wat oor die heining gevlieg het, nie weer kry nie, maar dit maak nie saak nie. Hulle het so lekker gespeel dat niemand meer aan die koekie gedink het nie. Daar sy, maats, deel is mos 'n baie goeie ding en dis presies soos daai arme liewe muis gesê het. As hulle nie vir hulle boetie of sussie gaan deel nie, dan gaan hulle nie meer 'n maatjie om mee te speel nie. So deel bly altyd, altyd 'n goeie ding. Nou toe, maatjies, tot die volgende keer. Arrivari. Hierdie storietyd saam met Juffrou Blanche was geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park.